Baie, baie hartlik, goeiemôre by hierdie erediens vanoggend. Die van julle wat dalk nog nie die tekens vir die nagmaal daarvoor geneem het nie, sal julle ook sommer so lank vir julle gaan neem, en die van u wat by die huis is, neem vir u ook, neem gou die kans en kry die tekens. Ons gaan hier in die erediens die tekens uitdeel nie. Anton, jy moet ook sommer vir jou daar op die tafel die brood en die wyn neem, hoor. Hallo Leon. Môre Anton. Hallo Leon. Hallo Anton. Goed vriende, dit is heerlik om so saam te wees vandag. Dit is Barmhartigheidssondag. In normale omstandighede sou hier vanoggend waarskynlik 'n tafel vol blikkies kos gestaan het en allerlei wonderlike dinge, genade geskenke wat ons as gemeente uitdeel. En vandag gaan ons so 'n bietjie meer nadink oor wat barmhartigheid ook beteken. Ons gaan ook saam die nagmaal vier, en daarom vir almal by die huis en hier in die gemeente, kom ons kry die tekens reg sodat ons ook saam die nagmaal kan vier. Geliefdes, in 2 Korintiërs 5 vers 17 staan daar: iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die oue is verby, die nuwe het gekom. Die oue is verby. Wat beteken dit vir ons om te weet dat ons nuwe mense in Christus is? Wat beteken dit vir jou om te weet dat die Here jou nuut maak? Geliefdes, die Here wat ons nuut maak, groet ons vanoggend in sy teenwoordigheid en sê vir jou: genade, barmhartigheid en vrede. Amen. Kom ons bid saam. Here, met die tekens van die brood en die wyn wat ons by ons het, Here, wil ons vanoggend opnuut na u toe kom en vra: Here, hou ons vas. Here, help ons om te onthou wat u aan die kruis op Golgotha vir ons gedoen het. Toe u u lewe gegee het, gesterf het, sodat ons kan lewe. Here Jesus, as ons so saam is vandag, wil u ook hierdie erediens seën. Amen. Liefdes, ons gaan twee wonderlike lofliedere saam sing. Dis amper lentedag. Dit voel soos al die veld is vrolik terwyl dit regtig koud is en die sneeu dik lê op die berge. Kom ons loof die Here en ons prys die Here. Ons begin met vonk nommer 42, Jubilate, loof die Here, en direk daarna vlam 390, Hemelvader. Thank you.
As kerk van die Here het ons die voorreg om genade geskenke te mag uitdeel. Om deel te kan wees van Godse werk op aarde. Dat die Here ons roep en stuur om sy liefde en sy genade ook vir ander mense te gaan gee. Om barmhartig te wees. En ek wil vra dat julle saam met my sommer net die volgende woorde lees en daar waar staan gemeente, dat julle dit ook self saam lees, hardop sê, waar ons ook vir die Here vra om ons te help om meer en meer barmhartig te wees. Geliefdes, die Here wil ons gebruik om sy barmhartigheid aan die wêreld te betoon. Ons wil leef soos ons Vader van ons vra. Daarom moet ons liefde opreg wees, verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broeder en suster liefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Ons sal lief hê net waar ons gaan. Ons moenie in ons toewyding verslap nie, maar altyd geesdriftig bly en die Here dien. Ons sal ons naaste toegewyd dien. Kom ons verbly ons in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Ons sal nie in ons toewyding verslap nie. Help die medegelowiges in hulle nood. Kom ons lê ons toe op gasvryheid. Geliefdes, as gemeente, as Christene, as kinders van die Here, dink ek dit is goed en reg om onsself so 'n bietjie op die skouer te klop en sê mooi so, goeie en getroue slawe. Julle is 'n wonderlike gemeente, want kyk hoe baie doen julle vir barmhartigheid. Die van u wat al lank in die gemeente is, sal weet die gemeente is groot op barmhartigheid. Weekliks, amper daagliks kom hier goed hier by die kerksentrum aan, wat dan weer deur die kanaal van die gemeente uitgedeel word na soveel plekke in ons samelewing. Ons kan onsself op die skouer klop, maar ek het gedink, dis immers nie ons wat so oulik of so goed is nie. Dit is God se liefde wat in ons woon en wat ons dring om sy liefde verder uit te leef. God se liefde wat veroorsaak, wat dit moontlik maak dat ons daagliks sy genade geskenke kan uitdeel. So terwyl ons onsself nie op die skouer klop nie, dink ek dit pas by die kerk van die Here om wel dit te vier. Om dit te vier met dankbaarheid. Die feit dat ons God se medewerkers is op hierdie aarde wat sy genade geskenke vir die wêreld gee. Daarom vier ons vandag op hierdie Barmhartigheidssondag ook nagmaal. Die nagmaal wat ons juis herinner aan die nuwe lewe wat ons in Christus het. Dat dit ons herinner aan God se liefde vir ons, wat ons dan weer help om God se liefde na die wêreld toe te neem. Ons kan mekaar en ander mense lief hê, omdat God ons eerste lief gehad het, omdat hy sy genade geskenk eerste vir ons gegee het. Met die tekens van die nagmaal, die brood en die wyn, vier ons God se barmhartigheid en die feit dat ons sy medewerkers kan wees, die voorreg en die vreugde om in sy diens mee te werk aan die koms van sy koninkryk. Kom ons vier dit vandag saam as ons die nagmaal vier, in elke stukkie liefde wat ons kan uitdeel, soos wat Jesus homself vir ons gegee het. Ons gaan die nagmaal begin deur 'n lied te sing, Eet die brood, drink die wyn, lied 303. Terwyl ons net so sit, gaan ons dit deursing.
as ons die brood eet en die wijn drink, dan loop ons harte oor van blijdschap. Want Jesus het ons so lief, dat hy sy lewe vir ons gegee het. En omdat Jesus ons lief het, kan ons mekaar ook lief hê. Wanneer ons die brood eet en die wijn drink, dan maak dit ons geloof in die Here net sterker en sterker. Dit maak ons sterk om te stryd teen alles wat die Here se naam deur die modder sleep en ons naaste in 'n swak lig stel. Die nagmaal gee ons die krag om met mekaar en met ander mense oor God te praat, na mekaar en ander te luister en die Here te dien en te volg. Ook kry ons die krag om ons naaste se belange te soek en hom of haar met ons liefde en diens by te staan. Ons sal dit nooit reg kry om barmhartig te wees, om ons naaste lief te hê, om ons naaste te dien, as dit nie was vir God se liefde aan die kruis nie. As iemand honger het, moet ons aan hom of haar brood gee. As iemand dors is, moet ons aan hom of haar water gee, en as iemand val, moet ons hom of haar optel. Ons moet mense wat moed verloor het, help om weer moed te skep, en ons moet mense wat hartseer is, troos. Dis wat barmhartigheid toch alles behels. Wanneer ons die brood eet en die wijn drink, word daar 'n verlange by ons wakker, dat die Here Jesus weer sal kom. En ons sien met verlange daarna uit, om saam met God op die nuwe hemel en die nuwe aarde te bly. En die Heilige Gees hou hierdie verlange in ons lewendig. Daarom as ons nou saam die nagmaal gebruik, onthou dat ons glo in die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, wat sy lewe vir ons kom gee het, sodat ons waarlik kan lewe. Kom ek verduidelik weer wat die Here self oor die nagmaal gesê het. Dit het alles die nag gebeur toe Jesus gevange geneem is. 'N Rukkie voordat hy gevang is, het hy saam met sy getrouste volgelinge geëet. Hy het die brood gevat en vir God daarvoor dankie gesê. Hy breek die groot stuk brood toe in kleiner stukke en deel dit uit. Terwyl hy dit doen, sê hy, "Dit is my liggaam wat net so gebreek word. Julle sal baie daarby baat vind. Elke keer wat julle dit eet, moet julle dink aan alles wat ek vir julle gedoen het." Toe hulle amper klaar geëet het, vat Jesus die groot beker waarin die wyn gehou is. Toe sê hy, "Die wyn in hierdie beker staan vir die nuwe ooreenkoms wat God met julle gemaak het, omdat my bloed vir julle gevloei het. Drink die wyn, en elke keer as julle dit drink, onthou dan wat ek vir julle gedoen het." Geliefdes, ek gaan nou die tekens instel, en nadat ek die teken telkens ingestel het, gebruik ons dit elkeen self. Die brood wat ons breek, is ons gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo, dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Geliefdes, die beker van danksegging is ons gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy kosbare bloed vergiet is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Kom ons bid saam. Here, by u gedekte tafel waar brood en wyn so duidelik spreek van u ontferming, bring ons ons gebede
vir al die nood in die wereld om ons. Ons wat gezond is, bid vir die siekes. Ons wat geen pijn het nie, bid vir die wat ly. Ons wat kan loop en staan waar ons wil, bid vir die wat aan een bed of in een huis vastgekluister is. Ons wat kan praat, sien en hoor, bid vir hulle wat stom, blind of doof is. Ons wat helder kan dink, bid vir hulle wat verstandelik gestremd is. Ons wat die gebruik van al ons ledemate het, bid vir hulle wat lichamelik gestremd is. Ons wat oorvloed het, bid vir arm is. Ons wat genoeg het om te eet, bid vir die wat honger is. Ons wat woon in huise, bid vir hulle wat leef op straat of in vluchtelingkampe. Ons wat vry is, bid vir die gevangenes. Ons wat in vrede lewe, bid vir hulle wat in oorlogsones woon. Here, namens elkeen en vir die wat treur en eensaam is, vra ons, Here, wees genadig. Ons wil u nie vandag vra om u oor ons te ontferm, as ons nie bereid is om ons te ontferm nie. Daarom bid ons ook, Here, vir die bereidheid, die liefde en die middele om ander se nood te kan verlig. Help ons, Here, om te lewe volgens u wil. Amen. Here, u is my lewe. Kom ons sing saam Vlam 34, die bekende daarom, en ons eer die Here vir sy goedheid. Sommige weer vandag so iets vir die kinders wat ook vir ons help om die tekst beter te verstaan. Ons gaan vandag lees uit Matteus hoofstuk 16 waar Jesus vir Petrus en die ander disciples vertel dat hy moet sterf. Jesus sê vir hulle, ek moet sterf. Petrus reageer dan mos baie heftig daarop en sê dat dit net nie waar kan wees, dit mag nie gebeur nie.
Maar Jesus kom dan en hy leer die disciples en vir ons oor die lewe in die koninkryk. En dat ons eie lewens moet weggee, moet aflee. As hy sê ons moet ons lewens aflee, ons self verloon, ons moet ons lewens weggee vir Jesus. Nou, om jou lewe weg te gee vir Jesus, beteken basis om te onthou, die lewe draai nie om jou nie. Jy is nie die middelpunt van alles nie. En daarom sommer net die voorbeeld van die twee cupcakes. Nou, dink waarvan hou jy die heel meeste. Dit kan roomys wees, dit kan koek wees, dit kan cupcakes wees. En jou ma skep vir julle elk een stikkie. Nou, as sy dit nie gaan afweeg nie, om seker te maak dat dit heeltemal regverdig verdeel is nie, dan gaan jy daarom nou baie mooi kyk watter een van daai cupcakes of watter bakkie roomys of watter bakkie chips het die meeste in. Want dis daai ene wat jy wil hê. Jy wil nie die kleinste bakkie hê nie, jy wil die grootste cupcake of die grootste bakkie hê. Dis ons allemaal maar altyd, selfs ons wat al groot is. Baie keer kyk ons ook maar nog so uit en dan vat ons eerder die grootste stukkie steak of hoe ook al, dit waarvan ons baie hou, dit vat ons eerder die grootste. En dan sal Jesus kom en sê, nee Petrus, moenie eerste aan jouself dink en wat jy wil hê nie, dink aan wat God wil hê. Daar is 'n baie mooi verhaal van die ma wat net in die vertrek inkom, in die kombuis inkom, toe haar twee seuns stry oor die grootste stuk koek. En ouboet sê ons natuurlik, maar ek is die oudste, ek moet die grootste kry, en kleinboet sê nie, maar ek moet nog groei, ek moet die grootste kry, en so is hulle heeltyd aan die stry oor, wie gaan die grootste stukkie koek vat. En toe sê die ma, hy weet julle my kinders, as Jesus hier was, sou hy die kleinste stukkie koek vir hom gevat het. Die ouer boetie is toe ook die linksie, en hy vat toe die kleinste stukkie koek, en gee het vir sy boetie, en sê, de, wees jy vandag Jesus. Ons weet, dis 'n mooi story en ons lag lekker. Maar om ons lewens aan Jesus weg te gee, is presies dit. Om te probeer om elke dag soos Jesus te wees. Soos Jesus te leef. En ons lewens vir hom te gee. Kom ons bid saam. Here, is 'n voorreg om vanoggend by mekaar te wees as gemeente hier in die kerkgebou, maar ook daar by die huise waar ons na hierdie erediens sit en kyk en luister. Ja, Here, die voorreg om saam te wees as gemeente in U naam, om die nagmaal te kan gebruik, te kan vier, om te kan sê, Here, ons is hier want U is ons God en Koning. Dis die enigste rede. Ja, Here, want ons leef afhanklik van U. Ons is lief vir U. Ons wil U dien met hart en siel en verstand en met al ons krag. Here, dit is hoekom ons U kerk is. Hoekom ons U kinders is. Want U roep en stuur ons en rus ons toe om U koninkrykswerk op aarde te doen. Here, en dit alles draai om liefde. Ja, Here, as ons mekaar nie lief het nie, as ons die wêreld nie lief het nie, kan U koninkryk nie kom nie. Daarom, Here, help ons om U liefde uit te leef. Help ons om te besef wat dit beteken om onsself weg te gee vir U. Om ons lewens op te offer, soos wat U U lewe aan die kruis vir ons gegee het. Amen. Ons skriflesing vir oggend, Matteus 16, vanaf vers 21, dis ook daar op die skerm, so kom ons lees dit saam. Van toe af het Jesus dit vir sy disciples duidelik begin stel, dat hy Jerusalem toe moet gaan en baie moet ly onder die familiehoofde, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes, en dat hy doodgemaak moet word en die derde dag uit die dood opgewek moet word. Petrus het hom toe op sy geneem en hom begin berispe, mag God dit verhoed, Here, dit sal beslis nie met U gebeur nie. Maar Jesus het na Petrus toe gedraai en vir hom gesê, moenie in my pad staan nie, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mense wil hê. Toe sê Jesus vir sy disciples,
As iemand achter mij aan wil komen, moet hij homself verloën, sy kruis opneem en my volg. As iemand achter mij aan wil komen, moet hij homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor, maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit terugkry. Wat sal dit 'n mens help, as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Die seun van die mens gaan saam met sy engele kom. Hy sal beklee wees met dieselfde heerlikheid as sy vader en sal elkeen volgens sy dade vergeld. Dit verseker ek julle. Daar is party van die wat hier staan, wat beslis nie sal sterwe, voordat hulle die seun van die mens in sy koninkryk sien kom het nie. Tot sover. Met alles wat deesdae aanlyn geskied, het ek gedink is sekerlik ook net reg om vandag 'n bietjie te gesels en aandag te gee aan wat beteken dit om 'n virtuele aanlyn disipel te wees. Want as ons mooi daaroor dink, dan weet ons tog dat ons aanlyn teenwoordigheid al hoe belangriker word vandag. Is dit enigszins nog nodig om fisies na 'n winkel toe te gaan? Jy moet net aanlyn wees. Jou rekenaar moet net genoeg data wees, of jou selfoon selfs. Dan kan jy alles koop wat jou hart begeer en woordswarts word dit voor jou voordeur afgelever. Jy lees die koerant of jou gunsteling tydskrif op jou foon of jou tablet of jou rekenaar. Jy zoom met jou vriende en familie, drink saam koffie oor WhatsApp video. Sondag kyk jy na die erediens op YouTube en later kan jy selfs jou dankoffer snapscan. Ons leef al hoe meer in 'n virtuele wêreld, in 'n aanlyn wêreld. En die kerk, die gemeente, ons moet aanpas. Anders gaan ons dit nie maak nie. Adapt or die is die Engelse spreekwoord. So terwyl ek hieroor dink en hoe ons aanpas in hierdie virtual reality wêreld, het ek gedink maar sjoe. Ons sal so iets moet doen om dalk kerk te hou in die virtuele werklikheid. Mens kry mos so 'n tipe bril wat jy oor jou oë plaas en jy verplaas jouself na hierdie virtuele wêreld. In daardie wêreld kan jy deelneem aan 'n klomp goed, dit hang net af wat jy oplaai vir jouself. Die voordeel van hierdie is dat as jy so 'n speelietjie speel, dan kan jy nie regtig seer kry nie. As mense nou dink aan die skietskop en dinge speelietjies wat die kinders baie keer speel, mense kan nie seer kry daarin nie. Jy het baie keer 3, 4, 5, 6 lewens en as jy jou lewe verloor, dan druk jy net die reset knoppie en die speelietjie gaan aan. Ek het selfs gewonder of jy in hierdie virtuele wêreld virtueel kan sterf en dan net die reset knoppie druk en dan lewe jy weer. Dan keer jy weer terug na die werklikheid. Dan haal jy die bril af en jy lewe weer. Deesdae het virtueel ons nuwe werklikheid geword. Word die grens tussen werklikheid en die virtuele wêreld baie dof. Selfs die sosiale media goed wat so deel van ons lewens geraak het, is deel van hierdie virtuele werklikheid. Vir baie mense is dit hulle werklikheid. Jou hele lewe word daardeur beheer. Jy kan jou hele lewe leef deur Facebook of Instagram en jy hoef baie keer nie eers 'n voet uit die huis uit te sit nie. Nou die dag sien ek 'n klompie Instagram tricks wat jy kan doen en 'n foto gebruik en dan gebruik jy jou vingers of iets om te maak asof jy nou op die strand in Mali sit of hoe ook al. So baie maniere wat jy iewers heen kan gaan en kan gaan vakansie hou sonder dat jy self by daardie plek is. En mense kan laat dink dat jy daar is. En wie kan met jou stry? Want dit is jou werklikheid. Daarom dat ek ook begin dink het aan 'n virtuele disipelskap opleiding program. En ek wil dit graag vandag bekendstel.
Een programma met drie makkelijke modules, namelijk zelfverloning, kruisdragen en volg van Jezus. Hierdie virtuele discipelskapprogramma met hierdie drie modules. Nou, die eerste module is zelfverloning. Dis soort van die makkelijkste module en die eerste ene waarbij een mens moet beginnen. Nou, die zelfverloning module begin met die lees van die verhaal van die barmhartige Samaritaan. Ek dink is een goede plek om te beginnen, want daar die barmhartige Samaritaan moes homself regtig verloon het. So eers lees ons dit in die Bijbel, en dan is daar een lekker rollenspel waar jij jouself in elk een van die karakters se skoene kan plaas en hulle plek kan inneem in die verhaal van die barmhartige Samaritaan. Jy speel die verhaal dan uit en die lekker van hierdie virtuele wereld is mos, die verhaal kan anders eindig as wat het in die Bijbel gebeur. Ons weet mos nou die Bijbelse story, maar as jy nou hierdie speelietjie speel of hierdie module doen in hierdie virtuele werkelijkheid, dan kan die verhaal effens anders uitspeel. Jy kan kies om die persoon te wees wat aangeval word, of die Samaritaan wat hierdie aangevalde persoon gaan versorg. Hierdie vlak is baie interessant as daar meer mense is wat terselfde tyd deelneem en van jou medekers is gangers is die rowers en hulle pot jou met hulle vuiste en hulle maak jou seer, maar gelukkig kan jy nie seer kry nie, want dit is net virtueel. So, baie mense wil nie regtig die Samaritaan wees nie, want dit vra nogals baie van jou. So die meeste mense is of een priester, of een leviet, of die aanvallers, die rovers, wat hierdie ander ou slaan. En dis nogal interessant, in die kere wat ons nou al hierdie vlak van die discipelskapkursus gedoen het, het die arme man langs die pad nogals baie keer gesterf. Want baie keer gesels die Samaritaan en die leviet en die priester so lekker, dat hierdie arme ou net daar lê en hy sterf. Maar so leer ons allemaal lekker van discipelskap en niemand kry regtig seer nie. Na hierdie module is dit die kruisdra module, die tweede module, en dit is so klein bietjie moeiliker as die eerste module, een mens moet ons daarom so bietjie vorder, en heel eerste in hierdie module moet jy gewoond raak aan die gewig van die destijdse Romeinse kruis. Jy begin met klein gewiggies, klein kruisies, en dan werk jy jouself op tot by die zwaarder kruise, tot jou spiere lekker sterk is. En nou, nadat jy bietjie gewigte gedoen het, is daar weer een rollenspel, en in hierdie rollenspel neem jy eerstens die plek in van Simon van Sirene, wat Jesus sy kruis moes dra. Die Romeine kom, en hulle gryp jou, en hulle dwing jou onder hierdie kruis in, en jy moet die kruis dra, en dan kan jy daarom agterkom, is jou spiere nou al sterk genoeg, of stuier jy nog onder die gewig van Jesus sy kruis. Nou draai jy hierdie kruis al stuierend, of as jy het nog nie kan regkry nie, moet jy teruggaan en nog een bietjie gaan oefen, maar jy draai hierdie kruis op na Golgotha toe, en dan los jy dit net daar. Gelukkig hoef jy niks verder te doen nie, jy los die kruis net daar op Golgotha, want Jesus sterf ons vir ons sondes. Maar, so op een volgende vlak in hierdie module, kan jy ook die skare wees langs die pad, of een van die Romeinse soldate, wat die sweep klap op Jesus se rug, en na dit alles, gesels ons weer lekker oor disipel wees, en hoe moeilik of hoe makkelijk het was om Jesus se kruis te dra. Die laaste en die heel moeilikste module is volg vir Jesus. In hierdie module kan ons kies uit 'n klompie goed wat Jesus gedoen het, onder andere sy wonderwerke. Nou, een van die gewildste opties in hierdie module is Jesus wat loop op die see, en dan vir Petrus roep, en Petrus wat uit die boot uit klim en ook op die see loop. So, dis een baie lekker drama en baie opwinding in hierdie module as Jesus op die see loop. Nog een gewilde optie is die bruilof in Kana, waar Jesus die water in die wijn verander. Dis iets wat baie mense kies. Ons het ook nogals een baie gewilde ene, maar ons wonder oor hom, want daar waar Petrus die slaaf sy oor afkap as Jesus gevangen geneem word, dan kies baie mense nogal om Petrus te wees en saam met Jesus deur hierdie ding te gaan, maar later verloon Petrus vir Jesus
En dan druk mensen die abortknopje en sê hulle nee, ek wil nie verder hiermee gaan nie. Die een deel van die module wat ons al uitgesny het, is die voete was optie, want niemand het dit ooit gekies nie. Die wonder van hierdie kursus is dat as jy al drie hierdie modules voltooi het, dan is daar die kersie op die koek. 'N virtuele tour van die stad met die goue strate en die parelhekke. Net so 'n lusmakertjie, so dat jy daarom sal aanhou terugkom en weer sal probeer en weer sal oefen om 'n disipel van Jesus te wees. 'N wonderlike virtuele tour van die stad van goud, wat jou altyd sal bybly, so dat jy altyd sal terugkom vir nog meer. Geliefdes, hierdie is 'n karikatuur. En ek weet waarskynlik stel dit wat ek vir julle gesê het, nou staan dit jou glad nie aan nie. Jy voel waarskynlik aan dat dit mos nie so kan werk nie, en dat dit in werklikheid nie so is nie. Disipelskap gaan oor selfverloon en kruis dra en Jesus volg, maar dis nie so maklik nie. Daarom is het belangrijk dat ons die spieël naar onszelf toe moet draai en onszelf moet vraag, verstaan en begryp ons dit, wat het beteken om jouself te verloon, jou kruis te dra en vir Jesus te volg. Die Engels het 'n spreekwoord wat sê, the proof of the pudding is in the eating. En dis so waar. Die verskil tussen theorie en praktyk kan met geen virtuele werklikheid vervang word nie. Ons kan nie speel disipels van Jesus wees nie. Ek dink sommer, toe ek hieroor nadink aan hierdie nuwe werklikheid van gemeente wees en kerk wees en erediens hou, hoe vrees en inperkingsregulasies ons beperk en ons weerhou van ware koinonia, en dan weet ons, maar niks kan ons dit vervang nie. Hoekom Anton vra, hoekom drink ons nog die koffie en thee na die erediens nie, want ons mag nog nie. Maar niks kan dit vervang nie. Geen Zoom of WhatsApp call kan dit vervang nie. En ons weet allemaal, ons moet nie dink oor kerk wees en gemeente wees en erediens hou, maar ons voel ook aan dat dit nie so lekker werk nie. Maar, soos ons vriende wat die virtuele disipelskap kursus gedoen het, kies ons ook maar baie keer die pad van die minste weerstand, die maklikste pad, want selfverloning is baie om te vra. Nou, anders is die disipelskap kursus die virtuele ene wat begin by die maklikste deel van volg of selfverloning en opwerk na kruis dra en dan na volg vir Jesus, begin Jesus eintlik in werklikheid by die heel moeilikste deel van disipelskap. Die heel eerste deel is die moeilikste deel. As jy eers jouself verloon het, kom die res waarskynlik bietjie makliker. Want nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Dit is toch die heel belangrikste. As ek gesterf het in myself en nie meer lewe nie, wat keer my om vir Jesus te volg? Ek lewe nie meer nie, Christus leef nou in my. Wat keer ons dan nog om lief te hê en Godse genade uit te leef? Geliefdes, Jesus is regtig nie besig om drie maklike stappe tot navolging te verduidelik nie. Om hom te volg, beteken kruisdra, beteken selfopoffering. Dit is wat Christenskap behels. Ons moet dit ook nie makliker laat lyk en laat klink as wat dit is nie. Jesus volgeling wees is nie 'n gerieflike, gemaklike opsie nie. Dit vra sterf aan jouself. Soos wat Jesus op 'n ander plek vertel as hy sê, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, kan dit nie vrug dra nie.
Disipelskap is nie makkelijk nie. En ons mag dit nie makkelijk maak nie. Jesus was baie, baie ernstig toe hy vir Petrus aangespreek het. Toe Petrus sê, Here, dit mag nie, dit kan nie, dit sal nie met u gebeur nie. U sal nie, u mag nie, u kan nie gaan sterf aan 'n kruis nie. Dis mos 'n onmoontlikheid. En Jesus wat sê, gaan weg agter my Satan, jy wat my wil keer om my lewe te gee. Jesus is baie ernstig. Hy sê, ek moet my lewe gee, anders kan julle nie lewe nie. Ons, as God se kinders, as disippels van Jesus, moet ons lewens gee. Nou as ek sê, disippelskap is amper so onmoontlik, dan wonder jy dalk vandag, is dit enigszins moontlik? Is dit enigszins moontlik om 'n disipel van die Here te wees? Sal ons dit ooit reg kry? Dalk nie. Dalk dink ons dit is onmoontlik. Maar vir my is die belangrikste om soos die disipels van destyds, soos die disipels reg deur die eeue, soos ons vandag, nooit ophou probeer nie. Nooit moed op te gee, nooit te sê, ach nee wat, dit is regtig nie moontlik nie. Nooit tevrede te wees met 'n speel virtuele disipelskap nie. Nee, want weet julle die wonder is, Jesus vra nie perfekte disipels nie. As hy perfekte disipels gesoek het, sou hy vir Petrus lank al gefire het. Nee, Jesus vra nie van ons om perfek te wees nie. Hy vra van ons om afhanklik van hom te leef, om ons lewens daagliks in sy hande te los, te plaas, sodat hy ons kan vorm en kan snoei. Dis iets wat ons moet doen, om ons lewens elke dag in God se hande te los. Dis 'n probeer en 'n weer probeer en 'n vashou en eintlik 'n vasklou aan die Here. En ja, dit is moeilik, en jy gaan dalk daagliks voel dat jy dit nie reg kry nie, dat jy dalk die slegste disipel ooit is. Waarskynlik het Petrus ook so gevoel. Maar hy het nooit opgehou nie. Hy het nooit omgedraai en weggeloop en nooit weer teruggekom nie. Hy het weer probeer en weer gesukkel, weer misluk en weer probeer. Die geheim is om nooit vir Jesus te los nie. Om nooit op jou eie te probeer nie, maar om jouself oor te gee aan God, om te sterf aan jouself. Dis disipelskap. Dietrich Bonhoeffer het 'n baie aangrypende boek geskryf, The Cost of Discipleship, en een van die mees aangehaalde sinne uit hierdie boek is, When Christ calls a man, he bids him, come and die. Jesus roep ons om te sterf aan onsself. Maar 'n ander sin wat Bonhoeffer in hierdie boek skrywe, gryp my amper meer aan die hart. Hy skryf, "We have gathered like eagles around the carcass of cheap grace, and there we have drunk of the poison that has killed the life of following Jesus." Goedkoop genade. Goedkoop genade maak dat ons nie sterf aan onsself nie. Veroorsaak dat mense dink, ag, dis nie nodig om my lewe so totaal heeltemal oor te gee aan God nie. Want genade is dan goedkoop. Ek hoef dan niks te doen om gered te word nie. Geliefdes, die nuwe lewe moet geleef word. Ons leef dit daagliks uit. Genade is verniet, maar nie goedkoop nie. Goedkoop genade bring mense by vorm godsdiens uit en maak dat mense selfgerig bly. Duur verniet genade bring ons by selfprysgawe, oorgawe aan God.
Dan leef ons, dan probeer ons leef soos Jesus. Met omgee en met liefde, waar het nie oor myself gaan nie, waar ek die grootste stuk koek weggee, want om te gee, maak my regtig gelukkiger as om te ontvang. Geliefdes, as ons hierdie waarheid leer ken het, as ons hierdie waarheid ervaar het in ons eie lewens, dan weet ek dat daar 'n vreugde is in ons harte, wat alle verstand te boven gaan. Ongeloofwaardige, onherkenbare, goedkoop genade disippels verlam die werk van die koninkryk op aarde. Die wêreld, mense, mense moet die andersheid van Jesus se kinders kan raak sien. In ons barmhartigheid, in ons liefde wat ons uitstraal, in ons genade wat oorvloei. Die wêreld moet die andersheid sien van mense wat weet, genade is verniet, maar nie goedkoop nie. Dit het Jesus se lewe gekos. Daarom vra Jesus van ons om ons lewens te gee. Aktiewe disippelskap is nie virtueel nie. Dit word geleef binne in die wêreld, in interaksie met mense, in interaksie met die nood en die pyn en die seerkry van hierdie wêreld. Dis om te leef in hoofletters, want wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit behou, het Jesus gesê. Amen. Kom ons bid saam. Here, sal ons onthou wat het beteken om ons lewens af te lê, ons lewens te gee, om te sterf aan onsself. As iemand agter my aan wil kom, sê u, moet hy of sy homself verloën, hulle kruis opneem en my volg. Help ons as gemeente, as u kerk, om dit elke dag te doen. Amen. Geliefdes, daar is so baie dinge wat gebeur, soveel dinge wat ek sommer net so vinnig wil deurgaan, sodat ons ook op hoogte bly van wat alles in die gemeente gebeur. Die kerkraad het ook in die week wat verby is goedgekeur dat ons van 'n volgende Sondag ook weer met ekstra geleenthede begin om te sê maar kom ons kom by mekaar as gemeente en ons skep geleenthede. So daar sal nog altyd hierdie erediens om 9:30 hier in die kerkgebou wees, maar dan ook soort van as 'n katechese, 'n gesinsdiens, 'n familiediens in die saal vir families met graad 7 kinders en jonger. So dit is vir die kinders in die katechese, graad 7 kinders en jonger, is daar dan ook 'n diens in die saal, bespreek ook net by die kerkkantoor. Daardie diense mense sal die alternatiewe deur gebruik daar aan die fietskant, fietsbaan se kant van die saal. En ons sal sorg dat die twee ruimtes heeltemal skoon is. En dan ook volgende Sondag aand begin ons weer met 'n tiener erediens om 6:00, 6 tot 7:00 ook in die saal. Al die normale protokolle geld en ons bly veilig, maar ons wil ook sê, ons wil graag ook weer by mekaar kom as gemeente. So daar is daar die wonderlike geleenthede, dan ook nog steeds die mental health, geestelike gesondheid en geestelike dissiplines wat Elzaan aanbied woensdag aande, ook weer eerskomende woensdag aand. Sy doen dit aanlyn, so skakel gerus op die YouTube kanaal in. Dan nog 'n wonderlike geleentheid. Ons het met die eerste en die laaste Sondag gesprekke begin en dit is wonderlike gesprekke gewees, maar ook as gevolg van COVID kon dit nie aangaan nie, maar ons reeks oor geregtigheid in die samelewing herafskop, eerskomende Sondag aand die 6de,
om 6:00 die aand. Dit gaan hier in die kerk gebeur en Louis gaan dit ook oor Zoom doen, maar daar is ook geleentheid om in die kerk fysisch die geleentheid by te woon of by jou huis op Zoom in te skakel. Eerskomende Sondag aand dan leraars van ander plaaslike kerkgroepe wat hier sal optree en hulle sienings sal deel. So 'n wonderlike geleentheid om ook verder na hierdie goed te luister. Barmhartigheidsaksie het op lentedag, 'n wonderlike dag om barmhartig te wees, 1 September tussen 9 en 12 hier by die kerkkantoor, bring ook weer al daardie wonderlike goed, gefriesde sop, bestanddele vir sop, enige droë kos, bestanddele, ook warm komberse, reënklere, warm klere, waarmee ons God se genade geskenke vir die wêreld kan gee. Wonderlike geleentheid. Dan ons stuk bazaar, Vrydag wat verby is, was heerlike curry en rys, eerskomende Vrydag, hoenderbraai en pudding. So, 'n wonderlike geleentheid, maak seker, julle bespreek julle kaartjies teen woensdagmiddag, sodat ons weet hoeveel hoender ons moet braai en hoeveel pudding gemaakt moet word, maar heerlike hoenderbraai en pudding geleentheid eerskomende Vrydag. So, bespreek dit en dan tussen 11:00 en 1:00 Vrydag kan u dit hier by die kerk kom afhaal. Wonderlike geleentheid om ook ons lentefeest wat nie meer kan plaasvind die soort van te vervang, maar meer kuiergeleenthede en eetgeleenthede op hierdie manier. Vandag verjaar Sorina Stein en Peer van der Walt, ons sê geluk aan hulle, en as daar enig iemand anders is wat vandag of in die week verjaar en wat ingeskakel is, mag het 'n besondere geseende nuwe lewensjaar vir jou wees. Daar is ook altyd meegevoel en 'n lidmate wat geliefdes aan die dood afgestaan het, is Johan Hannekom, wie sy suster oorlede is, en Paul Kreer, wie sy moeder oorlede is. Ons dink ook aan hulle in ons voorbidding en in ons gebede. Dan het ons ons lys vir voorbidding. Anton het ook spesifiek gevra, ons moet bid vir die mense wat ly as gevolg van geslagsgebaseerde geweld en ons kinders, soveel kinders wat ly onder die geweld in ons samelewing, amper daagliks wat ons hoor van nog 'n kind of 'n vrou wat vermoor is of wat seer gekry het of wat weg is. So kom ons bid ook spesiaal daarvoor. Ek gaan so geleentheid gee, neem een aspek, iets waarvoor jy wil bid en kom ons raak net stil en ons aanbid die Here. Amen. Dan ook die dankoffers, ons hier in die kerk gebou, die dankoffermandjies is by die deure, soos wat julle uitgaan, daar is 'n mandjie vir die deuroffer, wat vir nagskuiling gaan hierdie week, en ook 'n mandjie vir ons gewone bankkollekte, bankoffers, wat u daar kan insit, vir u by die huis. Daar is die snapscan blokkie op die skerm, as hy bietjie onduidelik is op die skerm, gaan na ons webwerf toe, stelwel.co.za en die blokkie is ook daar so beskikbaar om te snapscan of die bank besonderhede of dan ook deur die week as die kantoor oop is, is hy welkom om 'n dankoffer te bring. Geliefdes, ons slotlied vir oggend is Vonk 63, 'n ou bekende, die Here Jesus Christus, kom alles van my vraag, om dra deur selfverloning jou kruis en volg my na.
Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.